Hierdie week word die Heilige Week genoem, van die intog van Jesus in Jerusalem tot die opstanding toe. In hierdie week gebeur daar in die ewigheid iets wat die werklikheid vir altyd verander. In 'n paar aardse dae het iets gebeur wat die lewe nooit meer dieselfde sal maak nie. Ons lees van Jesus wat in Jerusalem inkom. Die mense wat sy lof besing en hom koning noem en hulle klere uittrek en voor hom neergooi, en hy stap daaroor met die donkie en hulle besing sy lof as koning. En dan met die tyd, in 'n paar dae, dan verander hulle ingesteldheid van loof hom wat in die naam van die Here kom na kruisig hom. So verander die mens se ingesteldheid op die Seun van God. Die Seun van God wat na sy eie stad toe kom om daar homself as 'n offer te gee. In die ewigheid, in hierdie heilige week, kom staan die Seun van God voor sy Vader en hy aanvaar al die sonde en skuld en gebrokenheid in hierdie werklikheid op homself. Hy word beskuldig en skuldig beskou vir alles wat verkeerd is, en hy aanvaar dit. Deur 'n worsteling wat hy deurgaan, aanvaar hy hierdie skuld en word hy gekruisig. Sterf hy van God verlate om te betaal vir alles wat stikkend en gebroken is in hierdie week. In hierdie week op Goeie Vrydag sterf Jesus en hy betaal vir elke stukkie van wat verkeerd is, elke stukkie seer en doodsheid en gebrokenheid wat ons ervaar, wat ons aan die lyf kan voel, waarin ons kan dink, wat ons raak, moet ons besef dat Jesus daarvoor gesterf het, dat hy daarvoor dood gegaan het, dat hy dit aanvaar het, en dat hy skuldig gemaak is daarvoor. En dan is dit asof die hele werklikheid tot stilstand kom. Die ewigheid kom tot stilstand. En dan staan Jesus op en hy oorwin die dood. Hy staan op as die Seun van God en hy vaar op na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader. In hierdie week het Jesus die dood oorwin. Het hy 'n einde gemaak aan sonde, het hy 'n einde gemaak aan dood. En daarom is dit belangrik dat ek en jy in hierdie week ons opnuut aan die Here verbind. Op Goeie Vrydag sy dood herdenk. En op Paas Sondag die lewe ervaar wat van hom afkom en daardie lewe ons in maak. En weet, ek kan lewe omdat Jesus leef. Die dood is verby, die sonde is verby. Dit is afgehandel. Nou wag die lewe by God. Al tref die dood my, al tref al hierdie probleme en goeters my nog. Die lewe wat van Jesus afkom, is vir my en ek kan dit lewe. Dis vir my gegee. Daarom is hierdie week intens belangrik. Kom ons laat hierdie week deur ons gaan en oor ons gaan. En laat ons dit vier, dit bedink, dit ervaar en dit vier en weet, die lewe wat van Christus afkom, is in ons wat glo. Die opstandingskrag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, werk in ons wat glo. Kom ons stel ons vertroue op die Here. Kom ons groei in hierdie geloof en versterk onsself in hom en in sy groot mag. Mag die Here jou seën in hierdie heilige week en mag dit jou lewe radikaal verander. Sterkte en seën vir jou.